Ek wou nie vir jou jokkie, ah, ah, ah. Maar my hart klop soos 'n tok-tokkie, ah, ah, ah. Voorsitter, hoe's daai vir ritme? Party mense raak geroer deur die volksvreemde Engelse beats, maar my hart klop Afrikaans. Vandag gaan ek met die hulp van 3 krone u oortuig. Die ritme van Afrikaanse musiek maak die lewe 'n lied. Dames en here, kom sit eers ons hande saam vir Suid-Afrika se sokkie wokkie koning, Brendan Peyper. Te danke aan sy musiek is my liefdeslewe 'n lied. Nou dink julle dalk, stop, wag, bly nog 'n bietjie. Jy's nou eers in graad 7. Maar dames en here, julle mag nou nie uitpraat nie. Maar as ek wil hê, ouetjie moet my vra om te sokkie, wag ek net tot 'n Brendan Peyper liedjie begin speel. Ek het nog nooit in my hele lewe 'n seunskind teëgekom wie se voete nie juk as hy Brendan Peyper hoor nie. Op imagesound.com se 12 Februarie 2022 artikel "Hoe musiek ons emosies affekteer", skryf kenner en sielkundige Charlotte Brett dat dit reaksies in jou brein veroorsaak wat regtig voelings kan vorm. Nou kyk, ons almal weet, as jy in graad 7 is, is dit nie net jou voete wat juk by 'n sokkie nie. Muisneste krap jou kop deur mekaar. Maar dis juis hoekom ons liefde nodig het. Dit herinner ons dat liefde iets is om te vier. En solank as ons Brendan Peyper het wat kan sing, gaan ons lekker op die ritme van Afrikaanse musiek met 'n rooi hakskene sokkie. Maar moenie dink, ritme is net vir liefde nie. O nee, dames en here. Ritme staan ook vir selfaanvaarding. Daarom kondig ek my tweede kunstenaar aan, Bernice West. Almal, en ek bedoel almal in Suid-Afrika, hou ritme saam met Bernice. En klein kwagga, nie waar nie. Ons dans, want ons weet, ons is mooi gemaak. Ek het op psychologytoday.com in 24 Julie 2023 artikel "Dans is 'n kragtige instrument vir geestelike gesondheid" gelees dat sielkundige Diane Bath sê dat dans endorfine in jou brein vrystel, wat maak dat mense goed voel. Kom on, dames en here, dis wetenskaplik bewys. Hoe meer jy dans, hoe gelukkiger is jy. Ek bedoel, lyk klein kwagga vir julle ongelukkig. Op Radio Jacaranda se webwerf lees ek 17 Desember 2023 plasing die beste oomblikke van Klein Kwagga, dat Dirka Jans van Nieuwenhuizen, ook bekend as Klein Kwagga, sy hele lewe verander het, net omdat hy lekker gedans het op 'n Bernice West liedjie. Wel, dames en here, ons almal gaan dalk nie oornag bekend word nie, maar te danke aan goedvoedsel wat vrygestel word as ons dans, gaan elkeen van ons beslis gelukkiger wees. En so klop ons harte in die Afrikaanse ritme van selfaanvaarding. Dames en here, moet nou nie weghardloop nie, maar ons laaste kunstenaar is Kurt Durham. Sy musiek bewys dat almal dieselfde taal praat. As kaptein begin speel, storm almal na die dansvloer. En as jy hop op spinnekop hoor, hop almal so vinnig as moontlik weg. Sien? Ons almal voel dieselfde. 'n Belangrike noodsaaklikheid in hierdie deurmekaar wêreld, waar mense so maklik verby mekaar stap en misverstande inkruip. Vir die lewe om 'n lied te wees, moet ons tog saam in harmonie saam kan leef. Of hoe? In die boek Rhythm Music and the Brain, gepubliseer in 2008, sê neurowetenskaplike Michael Todd dat musiek ons help om mekaar te verstaan. Soms wil my sussie nie verstaan dat ek alleen gelos wil word nie, maar sodra Kurt aansit en hy sing, "Pas op as die gogga jou byt," hardloop sy weg, asof daar regte spinnekop in my kamer is. Sien? Die ritme van Afrikaanse musiek help ons om mekaar te verstaan. Dames en here, Afrikaanse musiek is meer as net woorde en melodieë. Dis 'n ritme wat harte raak en ons verlief en gelukkig maak. En dit sinkroniseer ons harte met mekaar. So, dames en here, as die lewe se vals note jou soms van ritme afgooi, draai oop die volume, want voorsitter, die ritme van Afrikaanse musiek maak die lewe 'n lied. Bokkie, ek wil nie vir jou jokkie, ah, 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 maar Afrikaanse musiek laat hierdie hart klop soos 'n toktokkie. Klop.